'n familie wat 'n coach op die keto word dieet is besig om hulle gesin se gesondheid ongelooflik te verbeter. Dis letterlik 'n geval van hulle red hulle eie lewens. Ek is so trots op hulle. Twee van hulle is 75 dae in op die keto word. Een van hulle is 18 dae in op die keto word. Ons praat van obesity, ons praat van hoë bloeddruk, ons praat van tipe 2 diabetes. Hier is die suksesstorie. Die een persoon het sy diabetiese medikasie al gehalveer en 13 kg gewig verloor. Hy voel beter. Die ander persoon voel beter en het beltgaatjies kleiner gemaak, sentimeters verloor. Die ander persoon voel beter en het reeds gewig verloor. Onthou, hierdie is 'n long journey. Hierdie is nie 'n kort paadjie nie. Maar ek is baie trots op hulle, want in die verlede sou net mooi niks gebeur het nie. Hierdie oorlog gaan gewen word. Dis nie 'n kort paadjie nie, maar ek is baie trots op hulle. Well done. What's up, mate?